Vandag vers 16 en 17 van 1 Korintiërs 3. Die Gees woon in gelowiges. Weet julle nie dat julle 'n tempel van God is en dat die Gees van God in julle woon nie? As iemand die tempel van God skade aandoen, sal God hom skade aandoen. Want die tempel van God is heilig en die tempel is julle. As Paulus vra, weet julle nie, dan is dit 'n sagte vermaaning. En hy impliseer hiermee dat die gemeente nie hulle volle identiteit in die Here Jesus Christus begryp nie. Of as hulle dit begryp, dan word dit nie duidelik nie. So ons sou kon sê dit gaan in hierdie gedeelte in elk geval baie sterk oor identiteit. Wat is julle identiteit, is die onderliggende vraag wat die apostel Paulus hier in die gemeente rig. Weet julle nie wie julle is nie? Weet julle nie dat julle 'n tempel van God is nie? En dan baie besonders, dat die Heilige Gees van God nie in 'n gebou woon nie, maar in julle. In ander woorde, die tempel is hier nie die kerkgebou nie, is nie die tempel van ouds nie, maar dis julle. Dis die gemeente, dis die gelowiges, en dis die baie besondere, dis die baie kosbare gedagte hier, dat die Heilige Gees in gelowiges woon. En so is hulle die tempel van God, dis hulle identiteit. Dis asof hulle dit nog nie mooi begryp nie. Dis asof hulle nie mooi begryp hoe kosbaar hulle is in die Here se oë nie, en wat die Here hulle gemaak het nie. Hulle verstaan nog nie wie hulle is nie, en dis hoekom hulle so optree soos wat hulle optree. Wêrelds optree, sekere leiers verhef bo ander leiers. Jy kan ons onthou wat Paulus in die vorige hoofstukke van die gemeente gesê het en hulle gedrag gesê het. Nou hier is 'n baie belangrike gedagte ook vir my en jou. Ons idee van onsself, dit wil sê ons identiteit, dit vorm die basis vir ons optrede. So hoe jy jouself sien, gaan 'n enorme invloed hê op jou morele gedrag. As jy jouself sien as 'n waardelose en 'n verlorene, dan gaan jy ook optree soos een wat waardeloos is en wat verlore is. Maar wat as jy jouself sien as tempel van God? Wat as jy verstaan wat jou identiteit in Christus is? Dat die Gees van God ook in jou woon, dat jy deel van die Here se kerk is. Dit gaan 'n enorme invloed hê, en dit gaan jou morele gedrag totaal en al anders beïnvloed. Nou sal jy ook lewe soos tempel van God. Jy is veronderstel om te leef soos tempel van God. Jy is veronderstel om te leef soos 'n heilige. Maar dit kom eers as jy verstaan wat jou identiteit in Christus is. Weet julle dan nie dat julle die tempel van God is nie? Die woord vir tempel wat die apostel Paulus hier gebruik, verwys nie net in die breë sin van die woord na die tempelkompleks of die geboue nie. Dit verwys hier in besonder na die heilige teenwoordigheid van God. Dit verwys na die Heilige Gees van God wat teenwoordig is in die gelowiges. En dis die verstommende gedagte natuurlik. Die Heilige Gees van God woon in mense, klein, nietige mense, mense wat eens verlore is, maar nou in Christus nuut gemaak is. Die Gees woon in ons. En nie net woon hy in enigiemand nie, maar hy woon, sê die apostel Paulus, in hierdie nietige groepie daar in Korinte. Nie 'n groot godsdienstige massa nie, maar hierdie klein groepie Christene. Hy sê, julle is die tempel van God. Die kerk van die Here se besondere heiligheid word nie bepaal deur hoe groot die kerk is nie, maar deur die feit dat die Heilige Gees in ons woon. En dis die verstommende ding. Besef julle dit, vra Paulus? Besef jy dit? Paulus se vraag is, kan julle nie sien hoe julle wêreldse gedrag glad nie strook met julle identiteit as tempel van God nie? Dis min of meer die gedagte agter Paulus se opmerking hier. Nou ek en jy moet die implikasies van hierdie vers ook vir onsself mooi oordink. As jy 'n Christen is, wat is die implikasies? Vra jouself dit goed af, wat is die implikasies? As ek deel is van God se tempel, watter implikasies het dit? Watter implikasies het dit vir my lewe? Watter implikasies het dit vir my optrede teenoor medegelowiges? Watter implikasies het dit vir jou siening van die kerk en jou siening van ander lidmate in die kerk?
Gaan dink mooi deur die implikasies van Paulus se stelling hier. En nou in vers 17, die baie groot en ernstige waarskuwing. As iemand, so het ons nou te maak met 'n breër woord, wat verwys na enigiemand, nie net 'n spesifieke leraar of herder of ouderling of lidmaat selfs nie, maar as iemand hierdie kosbare tempel van God skade aandoen, wat dan? Dan sal die oordeel, die oortreding, die oordeel sal dieselfde wees as die oortreding, want God sal hom skade aandoen. Kan jy sien, die oordeel is dieselfde, is in lyn met die oortreding. In vers 14 en 15 het die apostel Paulus gesê dat slegte bouwerk op die fondament, die slegte Christelike dienswerk, is iets wat sal skade ly, wat verbrand sal word, wat tot niet sal gaan. Maar daar was hierdie groot troos, dat die een wat sleg gebou het, hy sal behoue bly, sy werk sal tot niet gaan, want hy bou op menslike wyshede, maar hy sal behoue bly. Maar in hierdie vers, in vers 17, is daar geen belofte van behoud nie. As jy die tempel van God skade aandoen, sal God jou skade aandoen. Waarom? Want die tempel van God is heilig. Is die heilige tempel, die heilige teenwoordigheid van die Gees van God in die kerk, in die mense. Jy kan nie sommer so omgaan met die kerk van die Here Jesus Christus nie, sy is heilig, want God woon in haar. Nou wat beteken dit om die tempel van God skade aan te doen? Dit beteken dat jy die gelowiges op een of ander manier laat struikel. Dat jy haar van haar geloof wil laat wankel, dat jy struikelblokke voor gelowiges lê ensovoorts. Ons moet weer met groot ontzag kyk na die Here se kerk, na sy tempel, sy gelowiges. 'n Mens kan nie sommer so omgaan met medegelowiges nie. Die Here laat nie toe dat ons met medegelowiges maak soos ons goed dink nie. Ons moet met die hoogste agting en liefde omgaan met die Here se kerk. Dit bly 'n verstommende gedagte. Die tempel is julle. Die tempel is julle. Ons, ek en jy, as jy Christen is, ons is die Here se tempel. Heilig. Die Gees van God woon in ons. En wie hierdie tempel van God skade aandoen, God sal hom skade aandoen. Ons bid, Here, dat U ons daarvan sal bewaar, dat ons tog nooit U tempel sal skade berokken nie. Gee ons 'n baie hoë siening en waardering vir ons medegelowiges, U tempel. Ons weet U woon met U Gees in ons. Wys vir ons, Here, watter implikasies dit ook vir ons vandag inhou. Amen.